Goeiedag lieve maatjies, hier volg oupa Karel se voorlesings uit ons eie kleuter Bybel, om die goeie nuus van Jesus aan julle te vertel. Lekker luister! Verhaal nummer 4, Kain en Abel. Adam en Eva het twee seuns. Hulle name is Kain en Abel. Abel werk graag met diere. Hy pas skape op. Hy het God lief. Hy bring God sy mooiste skape en offer hom vir God. Hy sê, Here, u sorg altyd vir my. Ek wil graag dankie sê. Daarom het ek hierdie skapie vir u gebring. God is bly oor Abel se offer. Hy is ook lief vir Abel. Kain werk graag op die land. Hy plant en hy saai. Hy bring van sy koring as 'n offer vir God. Maar Kain het God nie lief nie. Hy wil nie regtig vir God dankie sê nie. God weet dat Kain hom nie regtig lief het nie. Daarom wil hy nie Kain se offer hê nie. Dit maak Kain baie kwaad. Hy is jaloers op Abel. Enige is alleen in die veld. Toe begin Kain met Abel te beklei. Hy is so kwaad, dat hy Abel doodslaan. Maar toe skrik Kain. Hy dink, sê nou iemand het my gesien, wat maak ek dan? Ek moet maak dat ek wegkom. En toe hardloop Kain sommer ver weg. Maar God sien hom en vra, Kain, waar is jou broer? Kain is so bang, dat hy sommer jok. Hy sê, ek weet nie waar hy is nie. Ek pas hom ons nie op nie. Maar God weet, Kain jok. Kain sê God, ek weet jy het jou broer doodgemaak. Jy het verkeerd gedoen. Nou mag jy nie meer hier woon nie. Jy moet dadelijk weggaan. Adam en Eva het nou glad nie meer seuns nie. Abel is dood en Kain is weg. Hy is baie hartseer. Maar God is vir hulle lief. Hy kry vir hulle jammer en sê, ek gaan vir Adam en Eva weer 'n seentjie gee. En toe kry hulle 'n seentjie, net soos God beloof het. Kom ons noem hom Set, sê Eva. Sy is bly, hulle is nie meer alleen nie. God het hulle gehelp. Dis die verhaal van Genesis 4. Ons gebed, Here, u kan oral sien, u weet alles. U weet ook wanneer ek jok. Help my om nie leuns te vertel nie. Tot ziens, lieve kinders. Kom luister gerus gauw weer na die volgende verhaal. Onthou altyd, Jesus het jou baie lief.